Ons het hom getoets en alles en so dit is hopelik as ons nou klaar is, sal ons kyk en ek vertrou dat alles sal oukei wees en die groen liggie het ek gesien brand. Kom ons sluit ons oë. Abba Vader, hierdie pragtige praise and worship lied wat ons nou na geluister het. Holy Spirit, don't let me fall. Dan herinner dit my aan 'n kosbare teksvers wat ons kry in die woord van God wat koning Dawid gepen het. En daardie ou teksversie sê dat wanneer ons struikel, sal die Here seker maak dat ons nie val nie, want hy hou vir ons vas met sy reddende regterhand. Here, wat 'n bemoediging is dit nie wat ons kan kry, Vader, by U nie, die wete dat ons voor U kan kom kniel, Here, en hierdie sorges van die wêreld in U hande kan kom plaas, sodat U op die regte oomblik, die bestemde tyd, die uitkoms wat ons na verlang, sal kom gee, Here. Maar U bly getrou, U is altyd getrou in dit. Here, in die gebed van my hart is, Vader, en dit is wat ek maar vra, Vader, laat die woorde van my mond en die oordeenkings van my hart U welbehaaglik sal wees, my rots en my verlosser. Amen. Ok, daar is 'n gedeelte wat ek saam met u wil lees, en ons kry dit daar in Hebreërs. Hebreërs 4, vanaf die 12de vers tot en met die 16de. Hy sê vir ons hier, want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard, en dit dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg, en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. En daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie, hom met 'n hoofletter wat die Here is. Maar alles is oop en bloot voor die oë van hom met wie ons te doen het. Terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het wat deur die hemelse deurgegaan het, naamlik Jesus, die Seun van God, laat ons die belydenis vashou. Want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelyde kan hê nie, maar een wat in elke opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. En hierdie is die teksvers van aanbidding, vers 16. Wolly, dankie vir jou getrouheid, my maat. Laat die Here met ons kom praat deur dit wat ons met mekaar deel. En hy hierdie teksvers sê, laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade kan vind om op die regte tyd gehelp te word. Sodat ons op die regte tyd gehelp kan word. In hierdie gedeelte wat ons nou net gelees het, het ons gehoor eerstens, dit sê vir ons dat die woord van God lewendig en kragtig is. Maar die woord het ook vir ons 'n baie ander belangrike ding gesê. God is bewus van alles wat ons doen. Ons kan niks, die woord sê dit, ons kan niks vir hom wegsteek nie. 'n Ander vertaling sê ons sal aan hom wat die Here is moet rekenskap gee vir dit wat ons doen en late. Jy sien, die Here weet alles in ons lewens. Dis oop en bloot voor hom, het die woord gesê. Dit is so asof mens na hierdie tafel wat hier staan, is hier 'n paar dinge wat uitgepak is. Soos is dit wat ek en jy doen voor die Here uitgepak op hierdie tafel. Hy sien dit. Hy weet dit. En eendag sal ek en jy verantwoording moet doen vir hom. Maar dan gee die Here vir ons daardie belangrike teksvers, die teksvers van aanbidding. 'n Belofte wat ek en jy het in ons moeilike tye. Wat sê die Here? Wat 'n belofte gee hy vir ons? Hy sê kom, julle kan met vrymoedigheid na my troon van genade kom, en hy sê julle sal genade en barmhartigheid vind om op die regte tyd gehelp te word. Dit is hoekom dit so krities belangrik is, my boetie, my sussie, vir my en jou, om die Here te soek met alles wat binne in ons is. Hoe gaan ek dit doen? Jeremia 29:12, 13 nooi vir ons uit en hy sê, dan sal julle my aanroep. Wat ek hierdie laaste ruk gedoen het, en ek is seker baie van julle kan vereenselwig met hierdie spesifieke teksvers. Hy sê, dan sal julle my aanroep en heen gaan en tot my bid. En ek sal na julle luister. Hy sê, en julle sal my soek en vind, as julle na my vra met julle hele hart. Maar dan sê hy 'n belangrike ding, hy sê, en ek sal my deur julle laat vind, spreek die Here, en julle lot verander. Wanneer, Here? Here, ek kan nie meer wag nie. Hoe lank moet ek nog wag vir dit? Hoe lank bid ek al, Here? Ek wag vir uitkoms. Here, hoor U my nie? In hierdie stuk sê hy vir ons, as ons na hom vra met ons hele hart, dan sal ons hom vind. Ons sal hom vind. Dit is waaroor alles gaan. Want as ons met alles na hom roep, en ons laat toe dat God ons denke, hierdie gedagtes van ons, beheer deur sy woord, dan sal hy ons lot verander op sy tyd. Die klein profeet Jeremia het met my kom praat. Dit wat hy geteken het, maar dis die Here wat hierdie woorde tot ons spreek. Jeremia 29 het ek vir u net nou gegee. So entjie verder aan, toe lees ek die volgende raak, Jeremia 33:3. Hy sê, roep my aan, en ek sal jou antwoord en bekend maak groot en ondeurgrondelike dinge wat jy nie ken nie. Daardie dinge wat ek en jy na verlang, die groot en ondeurgrondelike dinge, daardie deurbrake lê en wag vir ons, en hy sê vir ons hier, ek sal dit aan julle kom openbaar, ek sal dit vir julle kom wys. Dit is hoekom my en jou gedagtes beheer moet word deur die hemelse dinge, nie die dinge op die aarde nie. En dis presies wat Paulus vir ons skryf in Kolossense 3. Want jy sien, as ons aanhou om ons gedagtes te vul met die woord van God, dan sal ek en jy, dan sal elke kind van God vars getuienisse dra van sy grootheid. Wat sê Handelinge 1:8? Ek lees die Boodskap vertaling, die Boodskap Bybel. Ek het daai vers, ek het hom al hoeveel keer gelees, maar hierdie was vir my so special. Waar hy kom en hy sê dit vir ons vanoggend. Nie net vir my wat daar gesit het nie. Hy sê al wat julle hoef te weet, al wat ek en jy wat hier sit hoef te weet, is dat God met sy groot krag in julle lewe, in ons lewens sal werk en julle sal my getuies wees. En ek sit daar agter my lesenaar. Party vertalings sê vir ons waar, Samaria, Judea. Hy sê waar ons die getuies sal wees. Here, maar ek ken die vers, maar wat wil U vir my kom openbaar deur die vers? En ek het so klein Webster woordeboekie van my vrou. Want toe ek met haar trou, toe moes ek begin Engels leer. En ek vang hy woordeboek en ek kyk daarin. En toe openbaar die Gees van God vir my dit. Wat is krag? Hy praat hier van God sal met sy groot krag in julle lewe werk. God sal met sy groot krag in my, Thys van Greenen se lewe werk, in jou wat hier sit, jy wat die toehoorder is vanoggend. Jy sien, krag veroorsaak of bring verandering. Wat bedoel ek? Krag kan 'n voorwerp van vorm laat verander. Die ouens wat ingenieurswese geswat het en goed, hulle sal dit weet. So dit kan 'n voorwerp van vorm laat verander, die krag. Dit kan 'n rustende voorwerp laat beweeg. Dit kan 'n voorwerp wat beweeg van rigting verander. Matthys, pastoor Thys, wat het dit uit te waaie met daardie teksvers? Dat God deur sy groot krag in ons lewe wil werk om ons getuies te maak. Alles. Dit is wat God wil kom doen in my en in jou lewe. Hy wil verandering bring en hierdie denke van ons wil hy vernuwe. Sodat ons op die regte oomblik wat God beskik het, sal kom en wees en kry dit wat ons graag verlang. Dit is hoekom dit noodsaaklik is dat ons sal doen wat ons lees in die woord. Die woord sê vir ons dit is noodsaaklik dat ons nou gesê sal handel volgens die woord van God, sodat daai verandering sigbaar kan wees in my en in jou lewe in ons daaglikse wandel met hom. Mense sal dit begin raak sien in ons lewens. Ons sal sy getuies wees. Mense sal die verandering, daai groot krag wat ons van gelees het in Handelinge 1:8, daai groot krag gaan sigbaar word. Want nou raak ek 'n getuie, hulle gaan sien dit wat God in my en jou lewe kom doen. Ek het 'n vraag. En ek moes dit vir my vra, maar ek wil dit vir u ook vra. Want net dit wat ek by die Here gekry het, wil ek hier vir julle gee. Niks anders nie. Is sy krag sigbaar in my en in jou lewe en kan mense dit raak sien? En nou moes ek daar sit en ek moes myself op die weegskaal plaas. En die Gees van God is so getrou, hy kom gee vir my my antwoord in Psalm 40:5. Hoor hierdie precious woorde. Groot dinge het U gedoen, Here my God. U wonders en gedagtes vir ons, niemand kan met U vergelyk word nie. Wil ek dit verkondig en uitspreek, dan is dit te veel om te vertel. En ek moes my kop in skaamte laat sak. Want u sien, dit is net soms wat ons 'n getuienis kan uitdra. Maar dan vat ons dit eers en dan stof ons dit af. Want is 2 jaar terug se getuies of 3 jaar terug. En God wil vars getuies vir ons kom gee. Maar ek is die blokkade dat God dit in my lewe kan kom doen. Want my denke hardloop oral, die sorges van die wêreld, dit wat om my gebeur, is besig om my vas te vat. Dit draai vir my weg van waar my fokus moet wees en Here, dit is U, nie die uitkoms nie. Ek sak nie op my knieë neer vir my uitkoms nie, maar ek sak op my knieë neer, Vader, want ek wil in 'n dieper verhouding met U verkeer. U sien, wanneer my denke en jou denke nie oplyn met die woord van God nie, sal daai wonderdade, dit wat ons hiervan gelees het nou, nie sigbaar wees nie en die mense gaan nie daai verandering sien in my en in jou lewe nie. Sy woord is duidelik daar in Joshua. Hy sê ons moet sy beloftes dag en nag bepeins. Kan ek 'n amen kry daar? Dag en nag moet ons dit bepeins. Maar ons moet doen wat sy woord vir ons sê. En dan gee hy vir ons 'n pragtige belofte. Hy sê dan sal julle voorspoedig wees en julle sal suksesvol wees. En die sukses en die voorspoedigheid het nie uit te waai moet ek gaan die probleme en julle sal dit sien wanneer ons kom by Naaman. Dis nie die sukses nie. Die sukses en die voorspoed is in my verhouding met die Here. Ons sal dan 'n getuienis dra van God. Ons sal sy goedheid in die mense sal sy goedheid in my en jou lewe sal hulle begin raak sien. Maar as ek verkeerde gedagtes het, dan gaan dit moeilik wees om daai uitkoms te kry op die regte oomblikke. En dit is die tema wat ons nou, dis die sewende een, ek het net nou vir julle gesê, wat ons by is, die sewende aflewering van verkeerde denke bring verkeerde resultate. Dit beteken nie dat ek en jy altyd die regte besluite gaan neem nie. Maar ek moet by 'n plek kom waar ek oorgee sodat die Gees moet my kan dan aangaan en hanteer dit wat God vir my wil kom doen. En ek het net nou vir u gesê nie wanneer daar iets gebeur soos daai sybrand of soeibrand, nou sê ek weer sybrand dat julle net weet die soeibrand oproep gekry het nie. Het julle ook daai soeibrand dinge wat gebeur? Dit gee jou sommer soeibrand, man. Jy kan nie slaap nie. 1 Johannes 2 vers 27. So ek moet oorgee sodat die Gees van God my sal lei, my sal neem, my sal dra in hierdie moeilike tye. Hoor wat sê 1 Johannes 2:27, kosbare belofte. Wat julle egter betref, wie's die julle? Ons. Dankie. Wat julle egter betref, die Gees waarmee hy julle gesalf het, by wedergeboorte word ek en jy gesalf met die Gees van God. Dan raak hy deel van ons lewens. Hy sê hierdie Gees sal in julle bly en julle het niemand anders nodig om julle te leer nie. Nie ek nie. Die Gees van God, die Gees van waarheid sal ons kom oortuig van die waarheid wat ons met mekaar dalk praat. Sy Gees leer julle alles. En wat hy julle leer, die Gees van God, is die waarheid en geen leuen nie. Dis Satan wat hierdie leuns in ons koppe wil indra om hierdie gedagtegang van ons te wil verander sodat ons mismoedig kan word. Maar nou sê die Here vir ons in sy woord: My kind, moenie mismoedig raak nie. Hy sê elke negatiewe gedagte wat in jou kop inkom, kan jy teenstaan met die woord van God. Want dit wat ek en jy dink, bepaal wat ons doen. Ek het dit al voorheen gesê. As ons verkeerd dink, gaan ons verkeerd glo en ons gaan verkeerd respond of reageer met verkeerde resultate. So in stede van om aan te beweeg en vorentoe te gaan, gee ons 2, 3 tree terug. En as ons verder terug waar ons was met hierdie ding, dan moet ons maar net weer aangaan. U sien, God wil vir ons 'n nuwe gesindheid gee, sodat ons op 'n nuwe manier kan dink oor dinge. Maar nou sê hy vir ons ook, hy sê my boetie en my sussie, ons moet versigtig wees dat ons nie verblind word deur Satan se verleiding nie. Ek het dit 'n paar keer vir mense vanoggend sê, Satan wat deur dit wat hy wil laat plaasvind gebruik om hierdie denke van ons te change. Ons moenie deur dit verblind word nie. En ek wil vir julle 'n teksvers gee. Bernie, Lovey, dis vir julle. 2 Korintiërs 4:4. Julle vang ons daai Engelse Bybel. Ek het aan julle gedink ook hierso. Maar hoor hoe pragtig sê hy dit. The God of this world. Daai God is 'n klein lettertjie. Wie is the God of this world? Satan. Hy sê the God of this world has blinded the minds of the unbelievers. Dit is wat die duiwel wil kom doen. Hy wil twyfel by my en jou kom wek. Want die woord sê as ek en jy twyfel, moet ons nie dink dat ons loon van hom sal ontvang nie. Dit staan so in Jakobus. Hy weet dit. Dis hoekom hy ons gaan aanval hier by ons denke. Jy sien, een verkeerde gedagte kan veroorsaak dat ek en jy nie daai oorwinning van ons sal kry nie. En nou kom ons by die voorbeeld uit wat ek vir julle wil voorhou. Ons kry dit daar in 2 Konings 5. Naaman. Hy was 'n bevelvoerder van 'n groot weermag. Maar die koning het hom baie hoog geag. En die woord van God sê hy was 'n magtige en 'n suksesvolle krygsman. Hy was in beheer van die army, die weermag. So hy was baie suksesvol in dit wat hy gedoen het. Die woord van God sê, wanneer ons nou geset handel volgens alles wat in my woord geskrywe staan, sal ons suksesvol wees en ons sal dit wat God vir ons wil doen, sal ons kry. Ons sal sukses behaal. Maar dit het nie beteken dat alles oukei was met Naaman nie. Alhoewel hy 'n suksesvolle ou was, krygsman, het hy 'n groot challenge gehad. Hy het gesukkel met melaatsheid. En God wil net vir my kom wys het tuis. Al het jy al hierdie goede, vind jy nie 'n sukses in dit nie. Ja, meeste mense in die wêreld lees die sukses op jou bankrekening, wat se pos jy beklee en al daai dinge, en dit is nie wat God van praat nie. Dis baie dieper as dit. En een van Naaman se diensmeisies het na Naaman se vrou toe gekom. Toe sê sy vir haar: As jou man gesond wil word, dan moet hy na die profeet van Israel toe gaan. Want die God wat daai profeet aanbid, kan jou man genees. Kan jy sien wat se geloofsvertroue daar in hierdie diensmeisie van die koning was, dat sy so uitlating kon maak aan Naaman se vrou? Sy het met Naaman gepraat. Wat doen hy toe? Hy gaan toe oor na Israel se koning toe. En hy sê vir hom: "Hoor hierso, ek is geslaan met melaatsheid. Kan u my help? Ek wil gesond raak." Die koning sê toe vir hom: "Ek kan dit nie doen nie. Maar ek kan jou sê na wie toe jy moet gaan. Elisa is ons profeet. Jy kan na hom toe gaan, hy sal dit kan doen." Want hy het geweet wat se verhouding hy met die Here gehad het. Wat doen Naaman toe? Hy het nie self na Elisa toe gaan nie. Hy stuur 'n boodskapper. Is dit nie wat ek en jy baie keer doen nie? Ek gaan nie self na die genade troon nie. En ons moet dit doen, ons moet mekaar bid, maar ek dink ek gaan uitkoms kry by iemand anders. En ek mis dit. God sê moenie 'n boodskapper stuur of deur 'n boodskap. Kom jy na my toe. Hy wil daai personal relationship tussen my en jou wil die Here hê. Toe hierdie boodskapper by Elisa kom. Ek sê dit baie kortliks, jy kan daai hele stuk gaan lees, maar toe Elisa natuurlik uit voor die Here gebuig en hy was waarlik, dis hoekom hy die profeet was. Wat sê hy toe vir die boodskapper? Hy sê: "Gaan jy terug na Naaman toe. Dan sê jy vir hom hy moet homself 7 keer, nie een keer nie, 7 keer in die Jordaanrivier gaan was. As hy dit doen, sal hy genees word." Wat doen Naaman? Die woord sê dit, hy het verskriklik kwaad geword. Omdat Elisa nie na homself toe gekom het nie. Hy stuur 'n boodskap, maar hy verwag dat Elisa na hom toe moet kom. En ek sien myself daar. Hy het gedink Elisa gaan na hom toe kom, voor hom kniel. Hierdie is nou nie in die Bybel nie, dis nou net wat ek dink sodat ek dis wat deur my gedagtes gaan net dat ek kan verstaan. Moet 'n bakkie iets kom, blare wat ook al daarin was, hier op die liggaam sit en oor die melaatse plekke gevryf het en gebid het sodat hy gesond kan raak. Hy het kwaad geraak. Jy sien Naaman so baie keer soos tuis se gedagtes wat nie reg is nie. Dit was Naaman se gedagtes was verkeerd. Een verkeerde gedagte het hom weggehou van sy genesing. Toe kom een van Naaman se offisiere na hom toe. Hy het gesien Naaman is kwaad. Hy het natuurlik gehoor wat hy sê alles. Toe sê sy offisier vir hom: "Naaman, as die profeet vir u gesê het om 'n baie moeilike ding te doen, dan kon u geweier het. Maar nou het hy aan u 'n maklike opdrag gegee." 'n Maklike opdrag wat ek en jy het, wat God vir ons gee. Julle kan na my genade troon toe kom. Julle sal genade en barmhartigheid vind om op die regte oomblik gehelp te word. Hy het vir u 'n maklike opdrag gegee. Moet u nie maar gaan en doen wat die profeet u beveel het nie. Naaman het daar besef dat hy verkeerd was, dat sy denke nie reg was nie. Hy het afgaan na die Jordaan toe. En jy kan indink, hy het hom een keer gewas. Hulle sê nie of hy uitgaan het en weer ingaan het en uitgaan het, maar toe hy die 7de keer dit doen, die woord van God sê hy was volkome genees. Wat moet ek en jy hieruit leer, my boetie, my sussie? Jy sien, een verkeerde gedagte kan 'n huwelik opbreek. Een verkeerde gedagte kan ons weghou van die werk wat ons voorbid. Een verkeerde gedagte kan my en jou in sonde laat verval. Een verkeerde gedagte kan jou weghou van jou uitkoms op die regte oomblik. Een verkeerde gedagte, my boetie en sussie, is genoeg om die goedheid van die Here heeltemal te mis. Groot dinge het U gedoen, Here. U wonders en gedagtes vir ons. Niemand kan met U vergelyk word nie. Dis die teksvers wat ons net nou gekry het. My boetie, my sussie, dit is krities belangrik dat ek en jy die woord van God moet vat sodat hierdie gedagtes vir ons gevul kan word met sy woord. Want sy woord gaan nooit leeg na hom toe terugkeer nie. En op die regte uitkoms sal die Here uitkoms stuur. Wat sê Jesaja 55:11? So sal my woord wees. Dis hoekom ons dit in ons koppe moet inkry, in ons gedagtes vul. Ons denke moet gevul word met die woord, want sy woord wat ons lees, hy sê so sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Daai woord wat ons lees. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit uitstuur. Halleluja, dankie Here. Ek gaan haas om klaar te maak. Tuis, my kind, jy sal moet doen wat ek van jou verwag. Geliefdes in Christus, toehoorders van die kosbare woord wat vanoggend hier sit. Wat moet ons doen? Kolossense 3 vers 2 sê: Laat julle gedagtes beheer word deur die hemelse dinge, nie die dinge op die aarde nie. Wat is die hemelse dinge? Hier hou ek dit vas, die woord van God. Dis waarmee ek en jy ons gedagtes moet vul. Hy sê dit vir ons in Kolossense 3:2. Ons moet streef na die dinge wat daar bo is en ons gedagtes moet gevul word met die kosbare, onfeilbare woord van God. Jy sien, wanneer ons gedagtes vol is van die woord en die duiwel kom, dat wanneer daardie omstandigheid wat hy gebruik, die duiwel, daai teksvers wat ons net nou gelees het, waar is hy nou? Ek het hom hier gehad net, né? But the God of this world has blinded our minds. Yes, ek onthou daai Engelse stukkie nog. Dit is wat die duiwel wil doen. Hy wil hierdie denke van ons, hy probeer, en dan sit hy hierdie gedagtes wat ek nou probeer volmaak met die woord, kom vat hy en hy begin 'n twyfel saai. Dan sê die woord van ons, God vir ons, gaan dit vir u lees. Ons kan hierdie verkeerde denke, dit wat inkom, kan ons dadelik uit ons kop uitdryf. Omdat ek en jy op die waarheid staan, want die waarheid is in ons denke. Waar kry ek dit? Ons lees dit in 2 Korintiërs 10, gaan lees dit maar. Hy sê vir ons daar, hy sê met die woord vernietig ons alles wat in die pad staan van die goeie nuus, selfs die heel sterkste vestings van die vyand. Onderwerp jou aan die Here. Weerstaan die duiwel, dan sal hy vlug. Eerste onderwerp jou aan die Here. Kom ons roep die Here aan en ons vertrou God. Hierdie beloftes wat hy vir ons gee in sy woord, veral wanneer daar 'n storm in ons opland in ons lewens of oor ons pad kom, sodat ons in sy heilige teenwoordigheid kan inbeweeg en sy goedheid en sy guns kan beleef. Naaman was suksesvol gewees in wat hy gedoen het, maar alles was nie oukei nie. Ons kan in sy heilige teenwoordigheid ingaan sodat ek God se goedheid en guns kan beleef. Dis wat God vir ons wil doen. 1 Johannes 5 vers 3 en 4 sê dit so mooi. Hy sê: Die liefde vir God bestaan dan daarin dat ons sy gebooie gehoorsaam. Maar hoor wat sê hy nou? Sy gebooie is ook nie moeilik om te gehoorsaam nie. Want enige een wat 'n kind van God is, kan die sondige wêreld oorwin. Hy sê nie net sommiges nie. Hy sê in die woord enige een wat 'n kind van God is. So hierdie aanvalle en dit wat ons na ons kant toe kom ook, ons sal dit kan weerstaan, want ek onderwerp my aan die Here. Ek is sy kind. Ons wat hier sit vanoggend, ons is koningskinders. Jy sien, soos 'n vader hom ontferm oor sy kindertjies, so ontferm die Here hom oor die wat hom dien. Waar kry ek dit? Ek lees dit in Psalm 103 vers 13. Kom ons gee oor sodat God hierdie gedagtes, hierdie denke van ons kan vernuwe en mense Jesus se groot krag, daai groot krag wat ons in Handelinge 1:8 van gelees het, daai groot krag in ons lewens kan sien en ervaar dat God goed is en dat hy uitkoms sal gegee vir ons, vir my en vir jou op die. Amen. Dankie, gemeente. Op die regte tyd. Gaan dit maklik wees? Nee. Dis 'n ding wat ons moet oefen, konstant oefen. Dis hoekom ek konstant in die woord van God moet verkeer. Wanneer ek 'n gap het, gaan soontoe. Kry dit sodat dit kan vol word, sodat my denke kan wees, sodat God daai denke kan gebruik om te bereik in my lewe dit wat God vir my en jou beplan het. Hy weet waartoe hy op pad is met ons. Maar ek is te nuuskierig. Hierdie ou hier voor julle wil al hierdie afdraai paadjies gaan check. Wat gaan hier aan? God sê nee. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Dis die weg. Onderwerp jou aan God. Dis die weg wat God wil hê ek en jy moet stap, sodat ons daai goedheid en guns in ons lewens kan beleef. Maar ons wat hier sit en ons boeties wat moontlik nie hier is nie vanoggend, wat hier wou gewees het, graag gewees het, wat ander dingetjies aan het, ons moet hande vat en hierdie evangelie wa moet ons saamtrek. Dis nie net ek wat die evangelie wa trek nie. Ons hier kom stig mekaar. Dis wat sy woord sê. Amen en amen. Prys die Here. Kom ons sluit ons oë. Here, baie dankie dat die woord van God by ons kom vertoef het in hierdie oggend. Here, wil U dit wat ons gehoor het in hierdie dag op ons harttafels kom skrywe. Nie soos daardie wet wat U aan Moses gee wat op die kliptafels geskrywe is nie, maar kom skrywe dit op ons harttafels, Vader. Kom maak dit vas deur die Gees van God sodat ons 'n getuienis kan word van dit, daai goedheid en guns wat ons van gehoor het in hierdie oggend. Dankie, Here, dat wanneer dit veral moeilik gaan, dat ons kan weet dat daar 'n kosbare teksvers is wat sê: as jy vermoeid is, my kind, of belas is, kom na my toe. Ek sal vir jou rus gee, dat ons dan op ons knieë voor die genade troon sal kom buig sodat ons barmhartigheid en genade kan vind om op die regte oomblik gehelp te word. U kry al die eer en die aanbidding van ons harte. Here, en terwyl ons dan hier vanaf sal gaan, ons eie rigting, elkeen na sy huis ook, baie dankie dat u beskermde hand oor ons is. Ons aanbid u, ons loof u en ons prys u. Dankie, Here, vir u guns en goedheid in elke een van ons se lewens. En ons almal sê daarop: Amen. Halleluja. Baie dankie.